En ek wil nou regtig sê, wragtig 'n eetplek. En dan is hier, vir my lyk dit na bad of 'n doopbad. Nou, wat in 'n eetplek? Soek dit hier in 'n kerkie. Wat wil jy maak in 'n eetplek met 'n doopbad? Ek groet u in die mooi, mooi naam, Jesus Christus. Immanuel, God met ons. Hy wil net vir jou goed wees. Hy wil jou seën. Hy wil saam met jou beweeg. Hy staan oop arms. Hy wil kuier saam met jou. Nou ja, ons kuier vandag hier in Bloemfontein by House of Bread. En as jy ooit deur Bloemfontein ry of hier in Bloemfontein is, dis langs Anta Boga Hotel. Kom besoek die lekkerste brood, lekker goedjies om te eet en... Jy kan geestelik verryk ook word hier, as jy wil, hulle 24 uur gebedskamer. Kom ons loop 'n bietjie deur en ons kyk wat is hier, en miskien loop as die eienaar raak, dan kan hy ook vir ons 'n paar goed vertel. Kom ons stap so 'n bietjie in. Nou ja, wonderlike tuintjie, kom ek, as ek hom so kan draai, lekker tuintjie, wat hy ook kan sit, en lekker ontspan, en terwyl jy jou broodjie eet, kan jy mos nou lekker sit en bid ook, of jy kan jou vergaderingkie kom hou, of iets hou, of as jy net deurry, 'n baie lekker plek, wat ek hou van die eienaar, ek het hom aan vanoggend gesien, toe sê hy dat, hy wil nie advertensie nie, het gaan nie vir hom oor advertensie nie, mense moet net die rus kom vind in die Here hierso, so, ons adverteer nie, ek wil jou vertel van hierdie plek, as jy deurgaan, lekker rustig, hier word mos nou ookie, gerook, en hier gaan 'n rook vertrek oop, en nou waai die rook eers in jou oë nie, en niks jatsarai nie, maar dit is toch die waarheid, en kom ons loop so bietjie, nou ja, hier lyk het vir my, as ek daar bo kan wys, how can eat, love, prayer, pray, nou ek moet partykeer sê, as ek so lekker ontspan, dan haak ek mos nou vas by die eat, maar ek kom dan by die love uit, en by die pray ook, so, ons moet onthou om te bly bid, en met die Here besig te wees, kom ons gaan so, en ons gaan kyk gou wat gaan hier aan, nou ja, hier verwelkom hulle jou, en ek wil sommer vir jou sê, as Jesus nie lief vir jou nie, hy verwelkom jou ook, in sy lewe. Hy verwelkom jou, dat jy na hom toe kom, dat jy deel raak van hom, in Jesus naam. Die welkom werk. Jy is steeds welkom. Nou ja, het met my nou floppie gebeur hier by die welkombord, maar soos dit nou maar gaan met kameras, kom ons beweeg so bietjie in. En ja, kom ons kyk net so bietjie hier na die area waar hulle die brood bak. Ek glo hy sal ons dan maar hier toelaat, laat ons kyk hoe word die brood voorberei, né? House of Bread kan nou nie sonder brood wees nie. Kom ons kom 'n bietjie nader aan die brood. Môre kan ek so omglip. Sê gou vir my, vertel ons 'n bietjie, wat se tipe brood is dit, en hoe werk hy, word hy in 'n gewone oond, hoe werk dit? Dit is sierdeegbrood, so ons gebruik net meel, water en sout, geen gis nie, die sierdeeg is die gis, en ja, dit is 'n groot oond, die achter is hout oond. So. Mag jy hom oopmaak nou of nie? Ek kan hom oopmaak, ja. Kan ons gou kyk daar so wat gaan, as... Oké, okay, nou waar kom die brood in? Hier voor is die deur. Daar! Jussie, maar hy is lekker warm. Ja, ek kan hom... hy moet dan nog skoon gemaak word. Oké. Okay. En dan sit julle die brood, so hy word nog met kole, word die hout gedoen. Ja. Dis wonderlik, wonderlik. Nou ja, ons, as jy hier voorbij gaan, koop vir jou broodjie, asseblief. En kom kuier net, kom net in die Here se rus in. Kom sit net hier, ontspan net hier. Maar kom, ons loop nog so 'n bietjie deur. Nou, hier is een prayer room, nou kom ek sê nou vir julle, is daar nou iets is wat ek begeer. Ons moet altyd bid in the miracle place, bid daar, en jy kan ooral bid. Maar as daar iets is wat ek begeer, is een prayer room, ek wil hom noem Power Station. Ek beplan al aan hom en ek dink aan hom. Maar kom ons kyk hier, House of Bread, sy 24 uur gebed. En jy reël net met hulle vooraf, met hulle sekuriteit, en dan kan jy inkom. Jo, jy voel sommer die rustigheid van die Here. Nou hier is verskillende stasies, as ek reg verstaan is hier 12 stasies. Kom ek, vat ons net so vinnig die stasie. Hier is stasie 1, waar jy kom en soos by die klaagmuur, en druk jy jou gebedsversoek in. Dit gaan eintlik maar daar oor, nie een type magic of iets nie, want ons moet
een ding besef, ons moet nou nie denk as jy by die klaagmuur jou gebedsversoek indruk, magic word te voer, God hoor ooral, hy stort sy gees ooral uit, maar hier kan een ander ou weer jou gebedsversoek vat en hy lees hom, ek gaan nog so kruisie by sit, maar dis besonders, die mense kom sit het op, is hulle bediening. Die tweede stasie is nou natuurlijk waar jy jou lofprysing doen, hy moet 24 uur speel die muziek en die derde stasie is waar jy waak oor die woord en dankie sê vir God en jy waak so bietjie. Vierde stasie is bid jy vir vissers van mense. Nou ek hou daarvan die vijfde een hou ek net so van is pray for the nations, bid vir die nasies, hier bid jy vir verskillende lande en dan bid jy by die sesde een strongholds, so jy breek die borrelstore af in Jesus naam, drankverkope af in Jesus naam, jy breek dobbelerij af in Jesus naam, hoerhuise af in Jesus naam, en dan kom jy by pray for the government, en nie vloek vir hulle nie, ons pray vir hulle, ons bid vir die government, en kom ek kyk hier by 8, bid jy nou vir jou familie, en allemaal, as jy 5 minuten by elkeen spandeer, 12, dan denk ek, kom jy by jy uur uit, maar jy kan nou korter bid, langer bid, dit is hier waar jy, kom ons kyk hier by 9, is belydenis, jy bely jou sonde, nou ek moet nou eerlijk wees, hier is nou sand of iets, ek weet nie wat dit symboliseer hier nie, maar maak nou nie saak, 1 Johannes 1 vers 9 sê, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins, and to cleanse us from all unrighteousness, sit die wonderlikie, sy bloed was so skoon, en dan kom jy by 10, en hier is dit, petities, ek weet nie precies nou hierdie, ek het nie gevra wat die aangaan nie, maar dit lyk natuurlijk Operation World, jy kan dees daar Google ook Operation World, en jy bid weer vir die nasies, en die ding, dan die allerheiligste, ons weet ons die gordijn het geskeer, en nou kan ons ook ingaan, hier is net symboliek, en dan hier kan jy leef voor Godse aangezig, by die allerheiligste, dan as ek reg is, is dit stasie 12 is reality wall, werklikheidsmuur, ok, dit is dan nou hier so, ek weet nie precies nie, maar ek denk jy kan jou naam kom inskryf en sê, ek kom met om 1800 uur tot 1900 uur te bid, of so iets, dit is wat ek denk hier is, maar dit is wonderlik, dit is mense se bedienings wat rondgaan, en dit doen, en dan kom bid hulle, ach, sit hulle so iets op, ek hoor nou containers ook, hulle het ek nog nie ontmoet nie, ek gaan hulle beslis skakel, kom ons gaan kyk een bykie, wat gaan in die achterplaas van die House of Breton. Andra, hier is so baie goed wat ek nog wil praat, maar ons tyd hardloop uit. Daarom wil ek net sê, elke ochend 5 tot 7 bid hulle hier binnen. Dit is nie een sekere kerkie, so jy is geweldig welkom. Maar vertel ons net vinnig van die menorah, en dit kan nou nie een lang lesing wees hier, want ons tyd hardloop uit. Wat belangrik is van die menorah, hierdie is geen Joodse element, Jesus Christus het dit vervul. Hy het hier die middelste kandelaar geword, die chamies. Moses het dit een stuk gemaakt toe hy vir Bezalel Oliab gesê het, God het vir my instructie gegee uit een stuk uit, so ons vloei, Johannes 15 praat van I am the vine, you are the branches, hierdie kan ons precies letterlik die vervulling sien van hierdie 7 kandelare, die 7 geeste van God, die 7 skeppingsda, die 7 feeste van God, elke gedeelte hier, die 7 kruiswoorde, alles kom in die, uit hierdie menorah uit, dis net gelooflik om hier, en hierdie is Jesus Christus, hy is die middelste een, en ons kom, en ons is ingeënt, ons is die wilde lote, en ons is ingeënt, die wilde olijf, in die olijftak ingeënt. Net voor ons op 'n ander plek afsluit, wat ek wil vir julle wys, wil ek net sê, symboliek bring ons hier in die hemel nie, maar weet jy wat, ons is toch armer, as Christen, as ons nie ons symboliek gebruik nie. Nou ja, ek moet afsluit, en ek wil nou regtig sê, wragtige eetplek, en dan is hier, vir my lyk het na bad of 'n doopbad, nou, wat in 'n eetplek, soek het hier in 'n kerkie, wat wil jy maak in 'n eetplek met 'n doopbad? Ek dink is amper, dit kan die enigste doopbad in Suid-Afrika wees, so wat ek weet, as het nie, as jy nie, die enigste manier hoe Jesus Christus deur jou kan leef, as jy moet sterf, jy kan nie, hy kan nie deur jou leef, as jy nie gesterf het nie, so hierdie is 'n plek, waar jy jou lewe kom aflee, en dan staan Jesus Christus, in jou op. Ek wil net vannacht sê,
het hier prachtig al mense gekom in een eetplek en is gedoop. Ek glo dit nie. Ons het al mense gekry en dan is hier al baie mense wat hier sit en dan vind hier doopdienst plaas. Ek raak so opgewonde, want baie mense het nog nooit van die, het nog nooit met die doop openlik te doen gehad en nie. Hierdie is werkelijk om die doop naar die markplein toe te vat, om te sê, ons is nie bang, toe ons het die doopbaar die eerste keer ingebring het, het hulle gesê, maar jy gaan mense verloor, mense gaan nie, toe sê ek, al verloor ek al die kliënte, al kom eet niemand, al is niemand hier wat ondersteun nie, maar hierdie moet hier so wees. Ek gaan afsluit om te sê, wrachtig hierdie ou worry nie oor die geld van die besigheid nie, want as hy daarover geworry het, sal hy nie dit ingebring het nie. Hy is meer gepla oor God van die hemel, en daarvoor wil ek jou geluk wens. Jesus, like jou.